Right, ons is hier bij Diwali Citrus, hier bij oom Dick Engelbrecht. Ons kyk hier so na blokkie narkies hier achter my, wat julle kan sien. Mandarijne is mis nou die fancy woord, nee. Ongelooflike mooi blokkie, denk ek, wat dit gaan wees. Kom ons hoor bykie, wat het hy hier so gemaakt? Hallo oom Dick. Hoe gaan hem doen? Nee, heel goed. Nee, het is baie mooi blokkie narkies wat hom het hier. So, vertel ons een beetje meer, wat het hom gemaakt hier, hoe oud is hulle nou? Hulle is nou so 3 weke uit. Die blokkie is sonder klein en dun, maar hulle het werk nie baie vannacht weg. Is hulle nou maar eerst 3 weke oud? Dit is recht, ja. Het is gewoon hier so, kan hom gauw so met saam met hier. Ek wil net so, hulle is basis 3 weke oud nou hier. Wat van het hulle geplant is, soos hulle gesien het, daar aan die kant wat ons geplant het, en die groei wat Clinton Kemmig ook kom wys hierso. Ja, weet jy, hierdie bome is baie dun gekry, dis een klein boom gewees, maar vir na 3 weke laat hy al so lyk. Hy is nog lig, as jy achter jou kyk, is al baie donkerder bome. Net dier die guanopil wat hier geplant is, 2 per boom, kan ons sien dat... So jylle die enigste voeding wat jylle hulle gegee het was basis die stinkpil wat ek nou vastgehou. Dit is net hy, ja. Weet jy wat, oor 1 week gaan hy begin ander voeding kry, is net om in die grond te kry, promoveer haarwortel groei en wortel stimulatie met die pil, soos ek jou gesê het, micro is klaar en alles is op plek, nou gaan ons om met type 1786, so iets hardloop, een jongboom product, en dan vat ons om vandaar. Kijk ons om vandaan af. Ja. Nou oom Dick, oom is nou al jare in hierdie bedrijf. En oom ken die boompie seker baie beter as meeste van ons allemaal saam. Nou, het sal oom nou sê, die pil het hy rarig actually een verskil gemaakt. Ek het baie seker daarvan, ja. Want hierdie boompies kom uit die West-Transvaal en hulle is in suiwer sand geplant. Ja? Die boompies self. En het gewonder of hulle nou ooit uit die sand uit sal uitkom, maar hulle het onmiddellik paar dagen al geplant te begin word. En ek skryf baie aan die pil toe. Ek moet vir hom die koop opkom, die manier wat hulle plant, wat op hulle water gooi, die hele ketang saam maak een groot verskil, so ek skryf het baie aan hulle plant manier ook. Ah, wat definitief, bestuur is seker die belangrikste factor. Reg, ja. Maar ek meen al die kombinaties saam, kry op die einde van die dag, dan kry jy blokkie bome wat so lyk. So ja, daar kan julle sien, net 2 pilletjies aan die begin, baie indrukwekkend. So, kom ons kyk een bykie na een paar van die boompies wat geplant is met die pille, toe ek al was, het ons een bykie van hulle afgeneem, so kom ons wys julle. Ok, hierso is die manne bezig, hulle vooraf op die toukie een merk gemaakt, daar gaan julle sien, en wat hulle dan basis doen is, hulle gaan vooruit grawe gate, net soos daar op die merke, letterlik net een graafdiepte, die manne goeders is dan nou los genoeg wat dit dan betref, en dan is hier een man wat voorbij kom met een pijp en hy maak basis die gat vol water en dan sal een wat letterlik net die sakje afhaal boom op sy gat sit en dan maak hulle hom toe. Clinton sê vir my hierso die plant diepte hierso maak het een verskil in term van hoe diep jy om basis plant, hoe word het bepaal? Hierdie is een Kirkwood Red, ons wil hom nie te diep plant nie. Dis een type rooi limoen, kan mens maar sê, is amper soos die karakarre. Ja. Die diepte is eindelijk klaar bepaal met die graaf wat hulle het. En daar is lekker rooi grond, so hy is baie diep grond hierdie. Ons hoef nie so diep te gaan nie. So jy maak hom letterlijk net die graafdiepte, maak hom op en dan plant hy hom basis net daar so. So is nie soos die ding so peken het wat jy precies op sy merk moet hy daar so. So, en... Jy mens kan een boom te diep plant, sy haarwortels moet amper boe uitsteek. Sy haarwortels amper boe uitsteek. Dis reg, ja. Uitstekend. En dan nou, ek sien hier so, dis nie dat hulle rarig vastgetrap word soos in termen van die peken het nie, die plant kom met sy grond en so by, so as hulle hom net so toemaak is het reg? Ja, hulle gee hom een trap of 2 daarvoor, maar
weer eens, as het grijs grond was, zou ik gesê het, ja, ons moet vast trap, maar hier is ideale grond om vir plant en ek weet sommer hier goed gaan môre al begin groei. Maar Clinton, ek sien nou hierdie pilletjies, nee, wat hulle by die bome indruk. Wat se pilletjie is hierdie? My stink vreselik. Wat is dit? Ja, Andre, dis 'n plantpil wat ons maar net noem vir 'n boompil. Ja. Met enige jong boom of enige permanente gewas, jy sal sien hy het 'n gleefveen. Vir druiwe sal ons hom verdeel. Ja. Maar vir sitrus standaard 1 tot 2 pille per boompie. Dis komorant en malgas mis. Dit kom van Namibiese kus af waar 'n maatskappy 'n kontrak het om daai mis af te skraap elke jaar. Ja. En dan van daar af word hy houtbaai toegevat en daar word hy in 'n pilletjie ingedruk. So daar's geen chemiese toediening hierby nie. Dit is 'n skoon organiese. Wat help dit nou vir die boom? Weet jy, hy is verskriklik hoog in fosfate en kalsiums en ook 'n baie hoë koolstof. En soos jy weet, daai boompie het natuurlike fosfaat naby sy wortels nodig. Sodra hy water kry, begin hy swel soos 'n spons en begin daai elemente losmaak. En hy hou lank, hoor. Ons doen pille op jong bome tot en met die derde jaar. En dis maar hoe dit werk met goeie sukses. Ja, uitstekend. Ja. Ja, 100%. Dankie. Dankie.